Wat is die een karaktereienskap wat jy as besigheidseienaar soek wanneer jy 'n aanstelling maak, en is dit iets wat jy na daai onderhoudsprosesse kan vinnig identifiseer, of hou jy van 'n mengelmoes van individue en kreatiwiteit, of is daar iets spesifieks wat jy in 'n werknemer soek? Are you keen to hustle? Do you have a high rate of learning and a high rate of execution? Mees suksesvolste besigheidseienaars het daai twee traits ook. An exceptionally high rate of learning. Dan woorde, iets kan met my gebeur en ek kan vinnige lesse uit leer. Ek gaan nie drie keer my toon stamp op dieselfde plek en dan sê, "O, hier's 'n klip" nie. Fail fast. Soos, hier is 'n klip in die pad, wat kan ek doen om die pad meer gelyk te maak vir myself? En dan high rate of execution. O, hier's 'n klip in die pad. Hoe vinnig kan ek hom in die pad uitkry? Hoe vinnig kan ek 'n besluit maak en net toets of dit die regte besluit was? Daai twee eienskappe is baie van toepaslik op besigheidseienaars, maar baie van toepaslik oor hoe ek mense aangestel het in die begin. Is hoe vinnig leer jy en hoe vinnig pas jy dit toe? Hoe langer jy vat om iets te leer, hoe langer jy vat om dit toe te pas, hoe stadiger gaan die besigheid groei. En hoe langer gaan dit vir jou vat om die ding te doen wat jy moet doen sodat ons kan groei. Ja, ek dink in besigheid en in huwelik is dit eintlik belangrik dat beide partye net ooreenstem oor dieselfde goed en is om saam te groei, want ek dink as 'n ou nie bereid is om te groei nie, dink ek kan jy nou altyd agterbly.